Hallo julle almal en welkom hier by Voorzaad Kids. Ek is so excited om vandag hier by julle te wees. En as dit nou jou heel eerste keer is wat jy kyk, dan wil ek net sê baie welkom hier by ons en ek is so excited om jou hier by my te kan hê vandag en ek weet net jy gaan baie van hê hier by ons vandag. Goed, so kom ons maak gaga almal ons oë toe sodat ons vandag se les in gebed kan open. Liewe Heer, dankie vir hierdie pragtige dag wat U vir ons gemaak het en dat ons nou almal by mekaar kan kom en 'n amazing tyd in U teenwoordigheid kan hê. Terwyl ons die praise and worship vir U doen, mag ons van alles rondom ons vergeet en net op U fokus en hierdie tyd saam met U geniet. En ons almal sê Amen. Ok, so ons gaan nou 3 liedjies vir Jesus sing en terwyl ons dit doen, wil ek net hê dat julle van alles nou rondom julle moet vergeet en net 'n lekker tyd hê en jou hart uitsing vir Jesus. So as jy kan, sit gou jou foon dalk nou op widescreen en miskien teen ietsie sodat jy saam met my kan dans.
the storm, you remain in control. And in the middle of the war, you guard my soul. You alone are the anchor. When my sails are torn, your love surrounds me. In the eye of the storm, when my hopes and dreams are far from me, and I'm running out of faith, I see the future, a picture, slowly fade away. And when the tears of pain and heartache are falling down my face, I find my peace in Jesus' name. In the eye of the storm, you remain in control. And in the middle of the war, sails are torn, your love surrounds me in the eye of the storm. Dankie Jesus vir die wonderlike tyd wat ons sopas met die praise and worship gehad het en dat U die tyd saam met ons spandeer het. Here, terwyl ons met die les gaan begin, wil ons net vra dat U ons harte sal voorberei sodat ons oop kan wees vir dit wat U vir ons wil leer uit die Bybel vandag. In Jesus naam, amen. Ok julle, so voordat ons nou met die Bybelstories en die les van vandag gaan begin, kom ons gaan gou eers deur wat ons nou laasweek geleer het. So, verlede week het ons nou die story van die hoë toring uit ons Bybelstories vir beginner Bybel gelees en dit was nou gebaseer op Genesis 11. Ons het toe gelees dat na die vloed was baie mense gebore en almal het dieselfde taal gepraat. Ons het ook gelees dat die mense besluit het om 'n hoë toring te bou om nou naam te maak vir hulself sodat nou almal nou kan sien hoe goed hulle nou is. Maar God het nie daarvan hou nie. So toe het ons geleer dat God het afgekom en toe hulle taal verwar sodat hulle nie meer mekaar kan verstaan nie en toe was die toring van toe af genoem Babel. So toe was die mense nou versprei oor die hele wêreld in groepe. So, ons het toe ook uit hierdie story geleer dat ons nie trotse mense moet wees en onsself moet prys nie en dat ons eerder altyd God moet loof, want alles wat ons doen en kan doen is in elk geval as gevolg van hom. So God verdien al ons lof en aanbidding. So dit is nou wat ons nou verlede week geleer het. So vandag gaan ons 'n journey begin met iemand uit die Bybel met die naam van Abraham. So, ons gaan nou oor die volgende 3 weke oor Abraham praat. So maak seker dat jy nou nie 'n les mis nie en as jy nou wel een dalk mis, maak seker dat jy nou teruggaan en dit weer kyk sodat jy opgevang bly. So ons gaan nou 'n rukkie by Abraham se storie bly omdat hy 'n baie belangrike persoon in die Bybel is. Hy word eintlik die vader van die geloof genoem. So, wat 'n amazing titel is dit nie om te hê in die Bybel nie. Die vader van die geloof. So, hy word dit genoem omdat hy God geglo het en God se beloftes vertrou het. So, kom spring in en leer meer oor Abraham. So, die story van vandag se naam is 'n nuwe huis en dit kan in Genesis 12 gevind word. Dit gaan tot by Genesis 17 nou, maar om alles nou te verduidelik wat tussen hierdie nuwe huis van Abraham gebeur het. Maar ons gaan net na 'n paar belangrike dele kyk van die story en daaroor praat om nou tyd te spaar. Maar voordat ons nou met die story begin, wil ek by julle hoor of julle nou al ooit met julle gesin of familie met vakansie gegaan het. Of miskien het julle dalk nou net vir 'n rit saam met jou ma of jou pa gegaan. Ek seker ons almal het al dit gedoen. As jy saam iemand in 'n kar ry, hoef jy nou nie regtig te weet hoe om by die plek te kom waar julle ry nie. Of hoe? Natuurlik hoef julle nie te weet nie, want jy is nou eintlik net die passasier. Die bestuurder van die kar moet weet waarheen julle op pad is. Wel, ons hoop dat hulle weet. Ek sê ek net, gewoonlik
of weet jy ouers of wie ever ook al die kar bestuur waarheen hulle hulle moet gaan of miskien het hulle nou 'n GPS wat vir hulle ten minste kan vertel en sê waartoe hulle moet gaan. So dit is nou soort van hoe Abraham vandag in ons verhaal gaan wees. Abraham is nou die passasier en God gaan die drywer wees. So dit bring my na my volgende vraag. Ek wil julle vra, kan een van julle dink aan 'n moeilike ding wat God jou dalk kan vra? So gebruik nou julle verbeeldings met hierdie een. So wat as God jou vir jou sê dat jy moet nou jou gesin en al jou vriende verlaat en in 'n ander land gaan bly? Sou julle dit doen? En hoe sou jy nou eintlik moes oor dit voel? Wel, God het nou dit vir Abraham in vandag se Bybelstorie gesê om nou presies dit te doen. So, ons gaan dit gou saam lees. In die wys, Genesis 12 tot 17. Abraham en sy vrou Sara was baie lief vir God. Op 'n dag het God vir Abraham gesê om na 'n nuwe land toe te trek. Abraham, Sara en hulle helpers het al hulle goed opgepak en gegaan. Abraham se broerskind se naam was Lot. Lot en al sy helpers het ook saam gegaan. Die helpers het begin beklei. Daar was nie genoeg gras vir al die diere nie. Toe sê Abraham vir Lot, "Kies die deel van die land waar jy wil bly." Lot het die beste deel gekies. Dit het die meeste groen gras en die meeste water vir die diere gehad. Lot het na sy nuwe huis toe vertrek. Toe seën God vir Abraham. God het gesê, "Die hele land wat jy hier sien, gaan eendag vir altyd aan jou behoort. Jy en Sara sal ook geseën wees met baie kinders." God het vir Abraham en Sara na 'n plek toe gelei met die naam Hebron. Dit was baie mooi daar. Ek is daar was nou 'n hele klomp ander dinge wat nou tussenin gebeur het, was nou nie genoem was in die storie nie. Maar ons kyk nou vandag, soos ek gesê het, net na 'n paar belangrike punte van die storie. So laat ons sien wat kan ons nou eintlik leer van hierdie storie vandag. God het nou vir Abraham gesê, "Verlaat jou land en jou volk en jou vaderfamilie en gaan na die land wat ek jou sal wys." So dink julle nie dalk Abraham was bang om na hierdie nuwe plek toe te gaan nie? Ek dink miskien hy was, maar hy het nog steeds na God geluister en gedoen wat God gevra het. En dink julle nie dalk hy was nou 'n bietjie hartseer omdat hy nou sy gesin verlaat nie? Ek dink definitief hy was, maar hy was nog steeds gehoorsaam aan God. En dink julle nie hy was ook dalk 'n bietjie opgewonde om na die plek te gaan waarheen God hom wil lei nie? Ek dink hy was definitief opgewonde. So, maar daar's eintlik nou 'n belangrike vraag wat ek nou vir julle wil vra is: het Abraham geweet waarheen hy gaan? Nee, glad nie. Hy het glad nie geweet waarheen hy gaan nie. So julle sien, God het net vir Abraham gesê dat hy sy land moet verlaat en ergens heen gaan waarheen God hom sou wys. Toe het Abraham gegaan, net soos God hom gesê het. Hy was 75 jaar oud toe hy sy land verlaat het, saam met sy vrou Sara en sy broerskind Lot en alles wat hulle gehad het. So Abraham het soos glad nie 'n GPS gehad om hom nou te wys waarheen hy moet gaan nie. Hy weet nie hoe om daar uit te kom nie, maar weet julle wie het geweet hoe om daar nou uit te kom? God het geweet. So God het geweet waarheen hy Abraham wil vat en hy het gesorg dat Abraham en sy gesin nou veilig by die plek uitkom. Julle sien, dis nou asof God die bestuurder in die kar was en Abraham en sy gesin was nou net die passasiers. So Abraham het nie geweet hoe om te kom waarheen hulle moet gaan nie, maar God het wel geweet. Hulle moes net gehoorsaam wees en aan God en op God vertrou. So dit is nou dieselfde in ons lewens. Ons weet nie altyd, jy weet, wat met ons gaan gebeur of al die plekke waarheen ons gaan nie, maar God weet altyd. So solank as wat ons nou op God vertrou, soos Abraham en sy gesin gedoen het, sal God langs ons wees en ons neem waarheen ons moet gaan. So jy sien, God sal ons drywer wees as ons net aanhou op hom vertrou.
So, die eerste ding wat ons nou kan leer uit die story van vandag, is dat ons altyd op God moet vertrou en gehoorsaam moet wees as hy praat. Al weet ons nie altyd waarheen dit nou ons gaan vat of waarheen dit ons gaan lei nie. Kom ons kyk wat ons nou nog uit hierdie story kan leer. Ek wil julle 'n paar vrae vra. Het jy nou al ooit met iemand beklei? Miskien nou 'n broer of 'n suster of 'n vriend of selfs miskien 'n onderwyser of 'n ouer. Ek is seker ons almal het al met iemand beklei. So, onthou julle nou waaroor het julle beklei? En dan dink nou gou daaraan, wat dink jy sou nou gebeur het as jy net ophou beklei het en vir hierdie ander persoon hulle sin gegee het? Dink jy nou dit sou nou so erg gewees het? Wel, in ons storie van vandag sien ons dat dit is presies wat Abraham met sy broerskind Lot gedoen het. Hoe amazing is dit? Abraham en Lot het soveel diere en helpers gehad dat hulle nie meer op dieselfde plek kon woon nie. Hulle helpers het net soos altyd en altyd beklei met mekaar oor wie se skape die beste gras moet eet. So, dit is nou waarom Abraham vir Lot gesê het, Lot, laat ons nou nie beklei oor wie se skape die beste gras kan eet nie. Laat ons eet liewer mekaar van mekaar af weg beweeg. So, toe kyk Lot nou rondom en hy besluit nou, hy gaan nou die beste land vir homself vat. So natuurlik wil ons nou die beste vir onsself eintlik hê. Vooral in die geval van Abraham, so ons dink dat dis net reg dat hy kon besluit watter land hy wil hê, want dis eintlik nou God wat vir Abraham geroep het. Maar Abraham het die teenoorgestelde gedoen. Abraham het ingestem om Lot die land te gee wat hy nou wou gehad het, want Abraham was vrygewig en wou nie eintlik nou daaroor beklei het nie. So, toe het God Abraham beloon en gesê, ek gaan hierdie hele land vir altyd aan jou kinders en jou kleinkinders gee. Waarom dink jy nou het God vir Abraham beloon deur hom die hele land te gee? So, dit is nou omdat Abraham vrygewig was en nie wou beklei het oor wie die beste land nou gaan kry nie. God het Abraham se hart gesien en hy het gesien dat Abraham vertrou op hom. So, dink jy nie dan ook dat ons ander kan toelaat om die beste te kry nie en God vertrou, dan sal God ons beloon net soos hy vir Abraham beloon het nie. Ons kan natuurlik dit doen. So ons kan leer uit hierdie storie vandag dat God wil hê ons moet vrygewig wees en nie onnodig beklei met mense nie. Hy wil hê ons moet eerder vertrou op hom en ons moet eerder kyk waarheen hy ons wil lei. So voordat ons begin met die krafte vandag, wil ek julle met 'n vraag los waar julle nou kan dink oor in julle eie tyd. So dink aan, op watter maniere kan ons nou vandag meer begin vrygewig wees. So, laat ons gou kyk na vandag se kraaf en wat ons gaan maak. Okay, julle, so hier is nou die kraaf wat ons gaan maak vandag en ek is super excited om julle te wys. So, dis nou min of meer hoe jou nou gaan lyk. Soos julle kan sien is 2 A4 bladsye, dis nou hoe hy gaan lyk. As hy nou uitgeprint is, ok, so hy gaan iets soos die lyk. So kom ek wys julle nou myne wat nou sommer klaar ingekleur of in kleur is. Dis nou hoe dit lyk, so dan kan ek julle nou wys hoe gaan die kraft werk vir vandag. So hierso kan julle nou sien, dis Abraham en Sara en hulle donkie en hulle is nou op pad met al hulle goedjies na hulle nuwe huis. En die ander prentjie, het ons nou hierso 'n mooi prentjie van 'n bome en 'n pad. So, hulle gaan nou loop op hierdie pad na hulle nuwe huis toe. So, kom ek wys julle nou hoe dit gaan werk. So, wat julle gaan nodig het, is 'n skêr, 'n pen, 'n sousatie stokkie, of enige ander stokkie wat kan werk vir die kraft. Julle sal sien hoe dit werk so, enige iets wat baie dieselfde is. Dan gaan ons nou selletype nodig het, of ek het nou hier so krafttype, so enige iets wat dieselfde is. So, wat ons nou net meer kan plak. Dan nou julle inkleerpotlode. So, dit is nou wat ons nodig het vir vandag. So, ons gaan begin nou om gaga vir Abraham en Sara uit te sny. So, ek gaan net gaga sommer so rofweg om hulle uitsny.
aan hierdie papier een kant sit. So, jy hoef nou nie perfect uit te snij nie, want ek weet, hulle is nou verskrikkelijk klein, so jy kan net so rolweg om hulle snij, daar kan nou een bietjie wit oor wees, of jy kan nou die wat nou wit is, nou bietjie inkleer as jy nou wil, maar ek gaan nou net so rolweg om hulle uitsnij, want ek is nou bang, ek snij een van hulle se voete, of miskien een toon, of ietsie af, want hulle is nou so klein. So, jy is meer as welkom om iemand te vra, om jylle nou te help om hierdie uit te snij, as jy nou bietjie te klein is, of jy is nou bang, jy gaan nou ietsie raak snij, omdat het nou so klein is, dan kan jy iemand vra om jou te help, dat is hy, ok, so nou is hulle so uitgesnij, so dit gaan nou ietsie soos dit lyk, ok, dan kan ons nou ons tweede bladsy, kom ons skryf gaan gesomme ons naam hier so op, want as ons nou ons prentjies instuur, dan weet ek nou wie se craft is dit, as jou naam nou lekker mooi groot daar opgeskryf is, dan weet ek nou wie se craft is dit. Ok, en dan gaan ons gauw hierso uitsnij om hierdie raampie, wat hierso is, ons gaan nou hierdie wit uitsnij. Ok, dan kan ons nou hierdie papierkies een kant sit. Ok, en dan sal julle nou sien op die paadjie is daar nou soeke stippellyntjie. So ons gaan nou reguit lyn daar so uitsnij. So ons gaan nou ons kerf vat en julle ken nou al seker die nou al hierdie trek, dan gaan ons die bladsy so in die halfte snij. Ons gaan 'n gaatjie insnij, so dat ons nou ons skêr daar so kan in die gaatjie indruk. Ons kyk of het gaan werk. Nou groot genoeg gaatjie gemaak, ja. As hy, so nou gaan ons hier so snij, op die reguit lyntjie. Ok, so daar is hy nou uitgesny, nou gaan hy ietsie soos hierdie lyk. Sien julle, daar is nou die lyntjie uitgesny, maar as jy hom nou plat maak en sien jy skaars dit, dan lyk het net nou weer soos 'n normale paadjie. Dan gaan ons nou vir Abraham en Sarah vat en ons gaan hulle nou so neersit. Dan gaan ons so stokkie vat en ek gaan nou somme my skerp kant vat. So as ons nou later die craft laat werk, het niemand hulle self seer maak nie, dan gaan ek nou die stokkie nou so op hulle agterkant sit. Dan gaan ek nou my craft type of cellet type, enigiets wat julle wil gebruik, kan julle nou vat en jy kan het nou so. Dan gaan ons nou die stokkie vat en ons gaan hierdie stokkie nou vast in hulle plak. Oeh, daar skuif my stokkie, skuif hom maar net weer reg uit. Daar is hy, ek dink ons nodig een paar stukkies om hierdie stokkie nou helemaal mooi vast te kry. Ok, so daar is hulle nou vast in die stokkie, hulle gaan nou nêrens heen nie, soos julle kan sien. Hulle is nou mooi vast daar so aan die stokkie. So nou gaan ons hierdie stokkie vat en ons gaan dit nou by hierdie gaat insit waar ons nou gesny het. Ons hom nou so insit. Nou kan julle sien, daar is hulle nou op hulle paadjie en nou kan hulle loop. So nou gaan jy nou die stokkie met jou hand vashou en nou kan hulle so hier so op die paadjie rondloop. Ah, sy, sien julle, daar stap hulle nou lekker af in die paadjie na hulle nuwe huis toe. Ok, so kom ons kyk nou wat staan nou eintlik op hierdie bladsy. So daar staan nou een nieuwe huis, so dis nou die story wat ons gelees het vandag, want God het ons nou van Abraham en Sarah gesê, hulle moet nou een nieuwe huis toe gaan, en soos julle kan sien, soos ek gesê het, hier is nou hulle donkie, en Lot is nou nie saam met hulle nie, ek weet ons het gelees, Lot het saam met hulle gaan, maar omdat julle, dat hulle toe nou, Lot het, en hulle werkers het toe nou beklein met Abrahamse werkers, en toe het hulle nou gesê, Abraham het laat Lot nou, besluit wat se deel van die land wil hy hee, en toe het hulle nou hulle eie paaie gegaan. So, hier so onder staan, vertrou altyd op God, hy weet beste, en dit is nou precies soos wat ons vandag geleer het, is dat God was toe nou die bestuurder in Abrahamse lewe, en Abraham en Sarah was toe nou net die passasiers, en toe hulle nou op God vertrou het, toe weet,
Toe het hulle nou veilig by die plek uitgekom en hulle het toe na 'n mooi nuwe huis toe gegaan, want hulle het op God vertrou en God weet beste. So dis nou ons kraat vir vandag en soos julle kan sien, daar kan hy nou lekker rond beweeg. So, soos julle nou hierdie story van julle familie vertel, dan kan julle nou die kraat wys en dan kan hulle nou sien hoe Abraham en Sarah op die paadjie loop na hulle nuwe huis toe. So ek hoop julle geniet dit nou om hierdie kraat te maak. Ek hoop dat julle dit nou gaan geniet om hierdie kraaf te maak na die les vandag of in die week. So ek wil julle vra dat jy asseblief julle ouers sal vra om deel te word van ons WhatsApp groep waar ek elke week na die les die kraaf uitstuur. Julle kan ook kyk op die beskrywing op hierdie video as julle nou live kyk op Facebook. Daar is 'n link waar jy nou op kan klik en hy is gewoonlik blou en as jy nou op hom klik sal dit nou die kraaf oopmaak en ek kan jy hom nou download en print. So julle, dit is nou daai tyd van die les waar ons almal bietjie gaan kyk na al die kraats wat ingestuur was van laas week. Baie dankie aan elkeen van julle wat julle prentjies ingestuur het van julle kraaf. Dit beteken regtig so baie vir my en dit maak my so bly om te sien dat julle die kraafs geniet. So, ons is nou amper aan die einde van ons les, maar voordat ons eindig, laat ons nog twee liedjies vir God sing. So, as jy nou jou selfoon in jou hand het, sit dit gou vinnig neer, miskien sit hom gou op widescreen weer, sodat ons nou allemaal lekker saam kan sing en dans. Puts the moon in the sky. He's the one who hung the stars.
so mighty, there's nothing my God cannot do. He made the trees, he made the seas, he made the elephants too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. So strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the valleys are His, the stars are His handiwork too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Wat het ons vandag geleer? Vandag het ons oor die storie gelees oor Abraham en Sara met die naam van 'n nuwe huis. Die storie is gebaseer op Genesis 12 tot 17. Ons het uit hierdie storie geleer dat ons moet gehoorsaam wees aan God, al weet ons nie waarheen dit ons sal lei nie. Ons moet laat God die drywer in ons lewens wees en ons moet net die passasiers wees. Ons het ook uit die storie geleer dat God nie wil hê ons moet beklei nie en om vir die ander persoon hulle sin te gee is nie so erg nie. Ons moet eerder gawe mense wees en God sal ons na ons omsien net soos hy gedoen het vir Abraham. Dankie Jesus vir die wonderlike les wat ons vandag gehad het. Dankie dat U op die bestuurder se plek sit in ons lewens en dat ons U passasiers kan wees. Dankie dat ons U kan vertrou waar ook al U ons neem. Here, help ons om in hierdie week ons vertroue in U te sit en aan U gehoorsaam te wees. Maak nie saak hoe moeilik dit dalk mag vir ons wees nie. Lei ons en wees hierdie week saam met ons. Wys ons hoe om meer vrygewig te kan wees. In Jesus naam en ons almal sê, Amen. Ok, dankie dat julle almal vandag hierso saam met my gekuier het. Onthou dat ons nou volgende week met die story van Abraham gaan aangaan, so moet nou nie dit mis nie. En ek kan nie wag om julle nou weer volgende week hierso by my te hê nie. Bye bye julle almal!